Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn erediens vanoggend. Voor ons oorbeweeg na ons boodskap, net 'n paar afkondigings. Die eerste is ons aksiespanne kom hierdie week by mekaar en maak beplanning en hulle begrotings word gefinaliseer vir die jaar wat voorlê en ons vra graag julle voorbereiding daarvoor. En natuurlik ook as jy nog nie 'n plekkie het waar jy tuis gekom het in ons gemeente en graag nog meer betrokke wil raak, hierdie is 'n wonderlike geleentheid. En ons wil jou graag daarvoor welkom. Kontak gerus die kantoor as jy wil weet wie, wanneer en waar vergader. Dan, ons koskas insameling is volgende naweek, Sondag. Dit is ons nou ook ons nagmaal Sondag en is 'n baie mooi gebruik wat ons het. En ons het goeie en slegte nuus, nee, die slegte nuus is die koskas is leeg en dit is ook die goeie nuus, want dit beteken ons kon regtig 'n verskil maak in mense se lewens op 'n baie praktiese manier. En daarom het ons vrymoedigheid om weer te vra vir 'n volgende ronde insamelings. Ons gaan waarskynlik 'n paar meer geleenthede gee waarop die insamelings gaan plaasvind. By ons voorbereidingslysie het ons drie name wat ons graag vir julle wil vra om aan die Here op te dra. Dis Marie Pyn van Joubertstraat, Suna de Villiers van Mareestraat en Kobus de Kok van Sint-Tropez. En dan daarmee saam natuurlik wil ons graag ook voorbereiding vra vir ons mediese personeel, allemaal wat betrokke is, om vir ons ook in hierdie tyd op 'n besondere manier te help. En dan wat COVID-19 dan nou ook aanbetref, ons is baie dankbaar oor die afname in getalle en daarmee saam dat die grendelmaatreëls ook 'n bietjie verlig is. Nou, huidiglik is die reël dat ons kan 50 mense binnenshuis by mekaar maak. En dit maak het eintlik onprakties vir ons gemeente om te doen. So ons gaan nog vir 'n tydjie met die aanlyn eredienste moet volhou. Maar ons is baie haastig om weer volle eredienste hier in ons kerkruimte te hê. Ons gaan wel nou begin met van ons kleiner groepe aandkerk sal nou weer afskop. Ons Bybelkuiers en kuiertee begin sommer nou al hierdie donderdag en julle kan gerus die kantoor kontak as jy dalk graag sal wil bywoon. Maar ons sal detail deurgee van elke aksie wat weer oopmaak. Ons kantoor is oop, maar ons wil regtig net 'n baie mooi versoek rig dat as jy kom, kom asseblief vir die nodigste en belangrikste sake. Ons wil baie graag ons personeel, maar ook ons lidmate beskerm en daarom wil ons nie onnodig dat te veel mense in ons kantoorruimte is nie. En dan hierdie tweede golf het vir ons as 'n gemeente en 'n gemeenskap baie swaarder en sterker getref as die eerste golf. En daarom wil ons graag ook maar net vra dat ons vir mekaar sal bly bid, regtig aan die Here opdra en dat ons ook sal omsien na ons eie veiligheid. So wees veilig, wees maar versigtig. Dit is nog steeds 'n realiteit waarbinne ons leef en kom ons doen dit maar so goed as wat ons en veilig kan. Dan vriende, mag die Here vanoggend vir jou op 'n besondere manier ontmoet. Mag jy beleef dat hy met jou praat deur sy woord en mag ons tog, al is ons so ver van mekaar verwyder, tog nog steeds iets beleef van die samehorigheid van die gelowiges. Ons skriflesing vandag is uit Jesaja 40 uit. Nou ons gaan die hele hoofstuk lees en wil jou graag nooi om rustig te luister en die woorde te hoor en dit wat hier gebeur. Want die boodskap maak ook baie meer sin in die agtergrond van die hele hoofstuk. So kom ons lees saam van vers 1 af. Die uitkoms is hier. Die uitkoms is hier. Dit sê julle God, moet julle vir my volk sê. Bring vir Jerusalem die goeie tyding. Sê vir hom, sy swaar kry is verby. Hy het geboet vir sy sonde. Hy het van die Here die volle straf ontvang vir al sy sondes. Iemand roep, maak vir die Here 'n pad in die woestyn. Maak in die barre wêreld 'n groot pad vir ons God. Elke laagte moet opgevul word, elke berg en rand moet gelyk grond word. Elke bult moet 'n gelykte word en elke koppie 'n vlakte. Dan sal die mag van die Here geopenbaar word. Al wat leef sal dit sien. Die Here self het dit gesê. Iemand sê, roep, en ek vra, wat kan ek roep? Alle mense is soos gras, alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom. Gras verdor en blomme verwelk as die Here sy wind daaroor laat waai. Dit is so, die volke soos gras, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring. Moenie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer. Hy bring die volke saam wat hy syne gemaak het. Die wat aan hom behoort, is by hom. Soos 'n herder versorg hy sy kudde, die lammers maak hy by mekaar in sy arms. Hy dra hulle teen sy bors, hy sorg vir die lammeroeie.
Wie die waters in die holte van sy hand afgemeet, met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal, met een maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met een skaal die bergen en die heuwels geweeg. Wie kan die geest van die Here peil? Wie kan sy raadgever wees? Vir wie raadpleeg hy dat die hom tot insig sou bring en hom sou leer wat om te doen? Wie leer en onderrig hom dat hy met insig kan optree? Die nasies is vir hom soos 'n druppel aan 'n emmer, soos 'n stofje op 'n skaal. As hy die eilande op 'n skaal sit, is hulle soos stofdeeltjies. Al die hout op die Libanon is nie genoeg vir vuur op die altaar nie, en al die wild nie genoeg vir 'n offer aan die Here nie. Al die nasies is soos niks teenoor hom. Hulle is vir hom minder as niks, asof hulle nie bestaan nie. Met wie kan julle God dan vergelyk? Met watter beeld kan julle hom gelykstel? 'N beeld word deur 'n ambagsman gegiet en deur 'n smid met goud oorgetrek en met silwer kettingkies versier. Wie te arm is vir so 'n offer aan sy God, kies hout wat nie vrot nie en soek vir hom 'n bedrewe ambagsman om vir hom 'n beeld te maak wat nie omval nie. Weet julle dan nie? Het julle nie gehoor nie? Is dit nie van die begin af aan julle bekend gemaak nie? Het julle nie 'n begrip van hoe die aarde ontstaan het nie? God het sy troon bo aan die hemelkoepel. Die aardbewoners is vir hom so springkane. Hy span die hemel oop soos 'n tentdoek, oop soos 'n tent vir die mense om onder te woon. Hy maak die vername mense tot niks, die heersers van die wêreld, asof hulle nie bestaan nie. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars het hulle wortel geskiet, of hy blaas sy asem oor hulle en hulle verdor, die stormwind vat hulle weg, so stoppels. Met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. Kyk op na die hemel, weer die sterre geskep. Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal, dit is hy wat hulle elkeen gemaak het, met sy groot krag, sy groot mag. Sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê dan Jakob, waarom kla jy Israel? Die Here sien nie raak wat vir my word nie, my reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, die skepper van die hele aarde. Hy word nie moegie, en hy raak nie afgemat nie, en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleer struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Hierdie is 'n teks met 'n klomp wonderlike beelde en gedagtes en het nooi ons uit om groot te dink oor wat die Here hierso sê. Maar dis ook 'n teks wat die gevaar loop om al 'n soort van 'n so what reaksie te ontlok. Jy weet, dis mooi dinge wat gesê word, maar wat is die betekenis daarvan vir ons vandag? Miskien een manier om daarna te kyk, en ek wil jou nooi om dit vandag te doen, is om miskien eers te begin by die einde. En vir jouself te vra, hoe lyk iemand se lewe vir wie daai laaste sinnetjies van Jesaja 40 waar is? Kry so 'n prentjie in jou kop. Jy weet, dalk is daar iemand wat jy ken wat jou baie laat dink aan aan hierdie gedagte van iemand wat vlieg met arendsvlerke, iemand wat hardloop en nie moeg word nie, iemand wat loop en net nooit afgemat raak nie. Kry vir jou so 'n idee van so 'n persoon. En dan vra jy vir jouself, so, hoe hanteer daai persoon slegte nuus? Hoe maak daai persoon met 'n groot uitdaging wat skielik van nêrens af oor sy of haar lewe kom? Hoe dink so 'n persoon oor die toekoms? En dan, hoe leef so 'n persoon in jou huis? Jy so 'n prentjie daarvan? Goed. Wat Jesaja 40 interessant maak, is eintlik wat nie daar staan nie. Jesaja 39 vertel het verhaal van koning Hizkia, dis 'n stukkie voor die groot gebeurtenis van die ballingskap, was Babylonie Jerusalem verwoes, en dan Jesaja 40 is duidelik, speel het af nadat Jerusalem verwoes is, en in die middel hiervan is natuurlik hierdie groot ding, die ballingskap. En iemand skryf daar oor en sê, weet jy wat, miskien was die trauma nee, van hierdie gebeurtenis net so groot, dat die skrywer het half nie die moed om eers daar oor te praat nie. En as jy idee wil hê van hoe erg het was, gaan lees gerus weer so 'n bietjie deur Klaagliedere, waar 'n groot detail beskrywing gegee word van die pyn en die lyding van wat daar met die mense in Jerusalem gebeur.
Dis hierdie traumatiese gaping in ons gedeelte, nê? Tussen 39, hoofstuk 39 en hoofstuk 40 is daar hierdie spasie van seer, van stikkend wees. En dit my laat dink, nê, hoe baie keer in ons eie lewens van die belangrikste dinge wat ons vorm in wie ons is, ook gebeur deur sulke traumatiese gapings. Dinge wat in ons lewens gebeur het wat ons eintlik vir niemand nog vertel het nie. Dele van ons storie wat ons verby beweeg sonder dat ons daarby wil stil staan. Maar aan die ander kant van daai gaping het dit hierdie effek op ons lewens en ons dink en oor onsself, hoe ons optree in ons omgewing en in ons verhouding met die mense saam met wie ons leef. Daar's mos nou 'n paar voorbeelde daarvan. Die baie bekende een is al byvoorbeeld wees die ou wat hier soort van die overachiever is, nê, maar eintlik is die storie agter dit is hy's op soek na sy pa se goedkeuring wat hy nooit kon kry nie. Of sy is altyd so stil soos 'n muis, sluip so half deur die lewe want sy het net eenmaal te veel gehoor sy is niks werd nie. Sken daai verhale mos. Partymal is dit 'n eenmalige ding, 'n groot ramp tref jou. 'N verskriklike ding gebeur met jou en vir die res van jou lewe is jou storie anders. Ander kere is dit en seker maar meestal is dit eintlik maar 'n reeks van kleiner en groter terugslaa. Alles hierdie ongenoemde traumatiese gapings wat plek inneem in jou lewe wat jou wond, kwes, aftakel, moeg maak, jou vlerke afskeer. Nou uit Jesaja 40 is daar 'n klompie dinge wat ons kan aflei uit die mense en hoe hulle gevoel het aan wie Jesaja skryf. En ek maak nou maar die afleiding as die soort van die teenpole van dit wat Jesaja nou vir hulle van vertel. Verse 1 tot 4 gaan oor die feit dat hulle horison, nê, hulle toekoms het baie naby gekom. Hulle het hulle hoop in die toekoms verloor. Daar's geen belofte meer in nie. Daar's geen verrassings wat op hulle wag nie. Al wat hulle hoop is om deur die sleur van hierdie dag te kom en dan maar te hoop dat môre dalk 'n bietjie beter kan wees. Maar hulle hoop is heeltemal platgeslaan. Tweede ding is dat mense raak bewus van die feit dat hulle is verskriklik broos en ek sal eintlik die woord breekbaar wou gebruik. En die beeld daar is so mooi, die idee van droë gras wat jy mos in jou hand net kan platdruk. Hierdie mense is op 'n plek waar teenoor hulle altyd in Jerusalem sterk en magtig gevoel het. Selfs mense was wat groot en hoë posisies ingeneem het. Nou is hulle op 'n plek waar hulle voel die geringste dingetjie kan hulle heeltemal net laat knak. Kan hulle stikkend breek. Elke stampie het 'n massiewe risiko. Elke dag is gevul met die gevaar van seer kry en gebreek word. En daarmee saam met ons die idee daar verse 9 tot 11 dat hulle uitgelewer is, nê, dat hulle half vir die wolwe gegooi is. En dink nou net, nê, onthou nou hulle is deur die beleg en die vernietiging van Jerusalem. En die Babiloniërs was berug vir hoe wreed hulle was met die mense wat hulle gevang het. En hierdie mense is nou net daardeur, nê. Hierdie ouens wat hulle nou oorwin het kon met hulle maak net wat hulle wil en hulle het ook verskriklike goed aan hierdie mense gedoen. En daar was niemand tussen hulle en die Babiloniërs nie. En daarom kan jy dink dat nou voel hulle die heeltyd hulle is uitgelewer. En in die wêreld om hulle is wreed en wil hulle seermaak. Hulle is bewus daarvan dat hulle skielik klein mensies in 'n baie groot wêreld is. En die ouens wat weggevoer is stap in Babilonië in en is hangende tuine en is ongelooflike groot tempels, goue standbeelde van die gode. En dan word hulle bewus daarvan dat eintlik is hulle in 'n groot wêreld en hulle het net al hoe kleiner en kleiner en kleiner en kleiner oor hulle self begin dink. En die gode self, nê, reuse standbeelde wat die hele tyd hierdie boodskap versterk. Dis hierdie magte in wie se hande hulle self nou bevind. Die boodskap van die Babiloniese tempel sou wees: ons gode is eenvoudig net die magtigste magte in die wêreld wat daar is en hulle het julle onder hulle beheer. En daarom uiteindelik is my laaste afleiding uit die laaste deel van Jesaja is dat is daar staan waarom vra jy dan Israel? Is daai gedagte van maar hulle is nog Israel, nê? Nee? Maar ek weet nie of hulle eintlik meer glo nie. Hulle is nog
die mense wat sy naam sê, ons is die Godse mense, maar ek dink nie hulle ervaar meer dat die Here by hulle is nie. So al hierdie ervarings is erg genoeg op sy eie, maar daar is iets ergers aan die werk. Ek lees nou onlangs weer ons eie Pieter van Jaarsveld se boek Heart of a Winner, oor die belangrikheid van wat in Engels affirmations, Afrikaans sekerlik nou bevestigings, en wat dit in ons, die rol wat dit in ons lewens speel. En die voorbeeld wat hy noem is van die oukie wat sy ma vir hom sê, jy moet nou maar net weet, ons familie was nog nooit goed met wiskunde nie. Jou oupa was nie, jou pa was nie, ek is nie, so jy moet maar jou best probeer. En wat nou gebeur is dat Pietie, wanneer hy nou hoegenaamd begin sukkel met 'n som, is dat hy vind bevestiging dan, o ja, ek is nie goed met wiskunde nie. Nee, ek kan dit nie doen nie. Niemand in my familie was nog ooit nie en daarom gaan ek dit ook net nooit reg kry. En ek nou maar 'n bietjie aan Israel se storie, nê? Hierdie dinge wat ek nou genoem het wat aangespreek word deur Jesaja, kan juist nou die heeltyd oral waar hulle beweeg bevestig word deur alles wat hulle deurgaan en beleef. Dat hulle in 'n spiraal vasgevang word waar hulle al hoe meer en meer en meer hoor, weet jy, ek is 'n hooplose, breekbare mens in 'n gevaarlike wêreld, uitgelewer aan magte ver bo my kragte en my geloof in God help niks. Wat doen die Here vir hierdie mense? Dis waaroor hoofstuk 40 in Jesaja gaan. Teenoor 'n kort horison, nê, van kom maar net deur vandag, kom maak hy 'n aankondiging van 'n groot hoop wat nog ver in die toekoms lê en wat groot klomp werk gaan verg voor dit kan gebeur. Dit is amper asof dit 'n uitasem soort van goeie nuus is, maar dit lê nog iewers ver vorentoe en hulle moet hulle oë optel, nê, van hier vandag na oor 20 of oor 40 jaar vanaf. Dis waarheen ons leef. En ja, hulle is soos droog gras. Hulle is hoogs breekbaar, maar hulle krag het nog nooit gelê in hulle eie vermoëns. Hulle krag was nog altyd gelê in die woord van God, in die beloftes van die Here wat sy pad met hulle begin loop. So hulle word genooi om hulle krag te gaan soek buite hulle self en buite die omstandighede waarbinne hulle self nou bevind. Teenoor weerloos wegkruip is Jesaja se boodskap aan hulle: nee, gaan staan in Jerusalem op die hoogtes en verkondig, basyn dit uit volle bors, hier's goeie nuus op pad. Roep dit sodat al die stede kan hoor. Moenie wegkruip iewers nie. Julle is nie maar net weerlose slagoffers nie. Hier is groot nuus waaraan julle behoort. En agter die magtige paleise, indrukwekkende tempels waar op mensgemaakte altare al hierdie offers gebring word vir standbeelde gemaak deur mense uit fynwerk van goud en silwer, waar kom al hierdie stowwe vandaan, al die hout en die klip? Wat is die storie van ons wêreld? Die storie van ons wêreld is dat God, die God van Israel, is die skepper van dit alles. Hy het dit gemaak. Hulle ken mos hierdie vraag. So hulle word nou genooi om 'n nuwe verhaal te skryf, 'n nuwe storie te skryf oor hulle self en oor hulle plek in die wêreld. En oor in Jesaja word hierdie boodskap bevestig, net die Here wat na hulle toe kom en sê, onthou wie julle is, onthou waar julle deel het. Ek het julle gemaak, ek hou julle in my hande, ek is op pad met julle vorentoe. So dat hulle oor en oor die storie oor hulle self sal hoor, maar dat hulle ook in hierdie storie van hulle self sal inleef en in 'n ander spiraal betrokke raak. Die spiraal waarin hulle bevestig word, nie in die goeders wat verkeerd loop nie, maar juis in die groot waarhede waarin hulle nog altyd behoort het en waarin hulle altyd sal behoort. Nou ja, nou weet ek, daar sê 'n stemmetjie in jou agterkop wat sê, ja, maar dis mos nou net 'n bietjie positiewe spin, nê? Dis mos nou maar net om so 'n bietjie 'n positiewe sousie oor alles te gooi. Dinge het mos nou nie regtig verander nie, maar dis eintlik die ding. Want die res van die Bybel is die verhaal van Jesaja 40 se belofte. Want ja, daar was toe 'n langer horison, 'n boodskap ver in die toekoms waaraan ons vandag nog deel het. En ja, hulle is broos en breekbare mense, maar hulle is toe nooit oorweldig en finaal gebreek deur Babilonië. Ek dink die idee van hierdie boodskap het eintlik al lankal terug by my begin toe ek 'n gesprek was met iemand
wat vir my vertel het, haar levensverhaal is net negatief. Dit is net die een slechte ding na die volgende slechte ding. En die persoon was nou nie 30 jaar oud, so dis 'n langerige verhaal. En my ervaring was, joh, dit is allemaal een groot ding om te sê, my hele leven is net een groot mislukking. En ek wonder tot watter mate is dit eintlik maar 'n bevestiging van 'n story wat iewers in jou kop begin het en nou is jy in daai spiraal en al wat jy hoor is die negatiewe oor jouself. En dis later hoe jy oor jouself dink en dis wat jy van jouself verwag en dis wat jy verwag met jou gaan gebeur. So my uitdaging was, maar miskien moet 'n mens net weer jou lewensverhaal gaan skryf, al hierdie dinge. En maar dan daarna kyk vanuit 'n groter perspektief. Wat is dit wat ek kon leer hieruit? Want God is toch ook deel van my verhaal. Nee, dis mos wat ons nou as gelowiges glo. En God is besig om 'n positiewe story te skryf. Dis die God wat in die bitter en die moeilike ding van ballingskap 'n positiewe verhaal kan skryf waaraan ons vandag nog deel het. Nou, of sy dit nou gedoen het, dit weet ek vandag nog nie. Maar ek het gaan sit en het geskryf, en het was my 'n merkwaardige ervaring. My oë het oopgegaan vir 'n helemaal ander kyk oor op myself en op my lewe vanuit hierdie perspektief, dat God ook in my lewe besig is. Dinge wat vir my sleg was, nee, foute wat ek gemaak het, wat ek weet, kon dink, minstens ek iets uit geleer, weet, wat my vorentoe gevat het. Hartseer dinge, wat sê, maar dis so hartseer, want daar was soveel mooi wat ek ook daaraan kon verbind het. So, dit het my so 'n bietjie gehelp. En ek wil dit graag vir jou gee vandag, want ek weet nie wat is jou story oor jouself nie, maar ek vermoed dit is moontlik dat jy ook ervaar jou lewe is eintlik maar vasgevang in die spiraal van moeilik en seer en moeg en agteruitgang. En nou is dit jou beurt. Ek wil jou graag nooi vir die tweede deel van hierdie preek. Kry nou vir jou 'n pen en papier en skryf hierop die hoofpunte van jou story, jou lewensverhaal. En baie belangrik, nie net die positiewe goed nie, nee, ook die goeders wat seer maak en wat moeilik is. En bekyk dit 'n bietjie vanuit God se perspektief, die verhaal van jou lewe. My ervaring was dat, verrassend genoeg, dat wat mens ervaar is dat jy kry vreemde hoop, vreemde nuwe begeesterheid, maar bo alles vir alle vreemde krag vir hierdie lewe wat ons onsself in bevind. En daai, onthou jy daai prentjie in die begin? Dis jy daai. God nooi jou in jou nuwe story in. Nou, vandag, moenie dit mis nie. Amen. Ek voer voor die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei is onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat op lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe.